Wat 'n voorreg om vanmôre verder saam met jou te kuier in die woord. Ek begin 'n nuwe reeks vanmôre, dag 1, 'n daaglikse oordeenking saam met my Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre se tema is heiligheid en geluk. Ek lees vir jou Hebreërs 1 vers 9. U het lief wat reg is en u haat wat verkeerd is. Daarom het, o God, u met jubelende vreugde tot koning gesalf, ver verhewe bo almal saam met u. Omdat u geregtigheid liefgehad het en ongeregtigheid gehaat het, het die Vader vir die Seun gesê, u is met die olie van vreugde gesalf bo alle ander. Het jy geweet dat vreugde direk eweredig is aan heiligheid? Geluk en heiligheid gaan hand aan hand. Dit is hoekom skares na Jesus gestroom het. Was hy nie die man van smarte volgens Jesaja 53 vers 3 nie? Beslis. Maar daar was ook 'n vreugde en blydskap rondom hom, anders as die van enige ander mens in die geskiedenis. Jesus wat geweldig aangetrokke deur die skares, omdat heiligheid en geluk direk eweredig is aan mekaar. Sommige mense sien dit nie totdat hulle 40, 50 of 60 jaar oud is nie. En sommige sien dit glad nie. Hulle dink heiligheid is sleurwerk. Hulle dink as hulle regverdig is, sal hulle nie gelukkig wees nie. Dat hulle net die pyn van die Christendom sal moet verduur, maar niks is verder van die waarheid af nie. In die mate waarin jy kies om heilig te wees, is die mate waarin jy gelukkig sal wees. Omgekeerd, in die mate waarin jy heiligheid inboet, is die mate waarin jy geluk verminder. Het is net so eenvoudig. So vanmôre dink ons hieroor, heiligheid bring geluk. Mag jy in hierdie dag gelukkig wees. Die Here seën jou. Amen.